Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. So vandag het ek die geleentheid om vir ou laas te open vir ons matriek se laaste vraestel. Nou hierdie groep matrieks is my baie spesiaal, want 5 jaar terug het ek by die hoërskool begin te werk en hierdie is die eerste groep wat ek van graad 8 tot graad 12 mee op pad stap. En ek vra vir die Here, Here, wat kan ek met hierdie kinders deel? Wat kan ek by hulle los? Wat kan ek hulle mee bemoedig? En vanoggend 2:30 word ek wakker en ag julle, dit was net so 'n amazing moment, want dis asof hierdie net in my hart geskryf gestaan het en dit gaan oor die liefde. Eerstens is dit die liefde vir God. Sien, as jy nie vir God lief is nie en besef wie God is nie, gaan jou lewe net nie sin maak nie. Jy gaan altyd 'n longing hê na iets groter. Jy het nodig om God te soek en vir God lief te raak. Tweede is liefde vir mense. Kies om lief te wees vir mense, kies om nice dinge te doen, kies om om te gee, kies om te help. Ons het nodig om mense om ons lief te hê. En dan derdens, wees lief vir jouself. In die journey wat voor lê, is daar net een persoon wat heeltyd saam met jou gaan, en dis jouself. Gee om vir jouself, kyk na jouself. Doen moeite om tyd te maak om rustig te word. In 1 Korintiërs 13 vers 13 is hierdie mooi skrif wat sê geloof, hoop en liefde. Hierdie drie. Maar die grootste van hulle is die liefde. Ek wil jou aanmoedig, as jy dalk 'n matriekleerder ken, stuur hierdie boodskap aan. En ook vir ons vir hierdie week, mag ons aan die liefde vashou. Mag ons onthou wat God vir ons gedoen het aan die kruis. En mag ons as gevolg daarvan sy liefde uitleef. Ek hoop jy het 'n lekker dag.